Ons het hier so 1050k dozer wat hulle niet ingebring het. Is 'n deur machine uit vervaardig deur deur. Hy het 'n beproefde engine in, dis 'n 13.5 liter engine, PowerTech engine wat in die trekkers als, dis 'n engine wat ons ken, dis 'n engine waarvoor ons lief is in. Dis uit en uit net 'n machine wat gebou is vir produksie. Sy lem voor is 4 meter breed en sy tand kan 1.2 meter diep werk. Sy radkas en aangedrewe is als hydrostaties, so jy het nie 'n dif wat vir jou probleme kan gee nie. Hy kan op die kol in die rondte draai, so weer eens uit en uit gemik op produksie. Die machine skop 271 kW uit, so dit geef jou meer as genoeg krag om hy krag op die grond te sit. Sy tracks, lekker plat tracks, dis nie jou tracks wat oploop nie, dit help, is 'n korter track, minder slijtplate, dit kost jou minder geld om die tracks oor te doen. Die nieuwe constructiemachine van ons wordt ook toegerust met de Jelly Link controller. Dit is hetzelfde wat ons gebruik in ons landbouwtoerusting, waar ons door behulp van Operation Center die machine se machine health kan monitor, machine data en ook so diagnostics kan doen. Die machine se Operation Center het ons ook toegang op enige toestel wat internet toegang het. Kan jy jou machine se data heeltyd dophou, jy kan foutkodes kry en dan ook so sien hoe lyk jou brandstofverbruik en temperatuur op die machine. En die call center word hy ook 24 uur beman waar ons die tand en kennis kan stel van enige probleme op die machine, dienste wat op pad is, ook so vooraf reël dat die werkswinkels die regte paarte het om die dienste te kan doen. Vir enige meer navraag kan jy enige Sendwes bemarker bel en ook so deur die call center werk.